Iman City, Elvis Blue, môre. Baie lekker. Altyd lekker om jou Dankie, hier te hê, man. Man. Ek wil nou sommer inspring. Daar's 'n nuwe enkelsnit en ek weet ons wil nou nie net daaroor praat nie, maar ek het nou hom gesien volgens. Ek net nou saam met die hoofseun homself, Stefans. Steve. Die Steve. Toe ek 'n laaitie was, Leon, wat was jou eerste CD? Celine Dion. En daarna Steve. Celine Dion, Leon lê in sy bed, luister wat, ek weet nie wat. Because You Loved Me. Because You Loved Me. Ja. Ek het 'n tape gehad van Steve Hofmeyr. Agter elke man. Nooit. Al daai goed. Hy sing daai tape. Ek het 'n Walkman tape. Ek was 6, 7 jaar oud. En nou is dit 40 jaar later. Hy gaan nog steeds aan. En toe doen ek hierdie song saam met hom en dit is net amazing. Song oor vriendskap, vriende, vriendinne, pelle, want ons almal soek iemand wat langs ons staan as die lewe moeilik is. Ja, jy sê dit baie mooi. Daai ding van om collab, om saam met kunstenaars te werk. Daar is maar net iets spesiaal. Dis special, man. En veral as dit nou is nie so 'n icon. Jy weet, so ek was baie lucky dat ek saam met hom hierdie kon doen, ja. Jan, ek volg nou al iemand. Ek is iemand wat jou loopbaan al baie lank volg. Kyk, jy's natuurlik baie ouer as ek. So jy kan sien. Ja, maar joh. Hoe daai die feit en ek miskien is dit bietjie, dalk is dit nie onregverdig vraag nie. Voel jy bly eg aan wie jy is soos wat jy aangaan? Dit mens verander en jou musiek word ook anders. Maar ek hou van dit wat ek hoor. So dis hoekom ek jou vra. Ek hoop so. Ek meen, ek dink soos jy ouer, as jy jonk is, is jy baie seker van jouself. En vir my ervaring van ouer word is ek is nie meer altyd so seker van myself nie. Ek sien baie meer skadukante en ek kyk terug en ek dink ek kon die verander het en ek kon maybe daai verander het. Maar mens doen maar altyd jou bes. En dit is wat my ma altyd vir my gesê het, 2 liter melk vat net, hoeveel melk vat 2 liter melk? Nee. 2 liter melk. Jy kan nie meer daarin sit nie. Jy doen net jou bes. Dit is ook baie mooi gestel. Nou so gepraat van melk. Hierdie ding. Sien jy uit? Ah, sy. Jy beter uitsien, want Jy ek wil gaan praat nou oor koffie. weer. Jy weet dit. Yes, Ek wou dit nou ek hou van poëties bymekaar Ek hou van gebring dit. Ja, nee, die koffie ding gaan goed, hè. Die koffie ding loop mooi. Ja, voordat ons by die ontbytsakke toekennings kom gepraat. O, jy ek sien koffie. Nee, jy dis sien okay. toekennings. Dis hoekom ek hier is. O, Ja, jy's eintlik hier. Maar as jy nou geleentheid gee om mee besig te Okay, jammer. Kom ons praat toekennings. Kom ons praat toekenning. Dit gaan 'n gedoente Dis, dit wees. gaan top wees. Jy weet jy was nou al op baie groot verhoog, maar daar's iets anders aan wanneer besighede en kuns, soos Elmyn nou gesê het, by mekaar kom. En daar's Lauren Allred. Dit gaan 'n Ja, man. Dit is belaglik. Dit gaan baie spesiaal wees en die Sun Arena is actually dis in die eerste plek top. Groot verhoë, baie mense, lekker musiek. Die room van Suid-Afrika se besigheid. Dit gaan net amazing wees en ek is baie dankbaar vir die uitnodiging om 'n paar van my songs daar te doen. Nee. Kan jy vir ons enetjie weggee wat jy gaan doen of mag jy nie? Ek weet nie of ek mag nie en ek is nou nie moeilik ons het nou net 'n meeting gehad voor die tyd. Die ouens was baie ernstig in daai meeting. Ja. Gee net Ek ons wil nie een. moeilikheid hê nie. Ja, hulle sê vir my jy kan en Kan ek maar? Ek gee vir jou toestemming, maar net een. Kyk, hierdie is een van daai shows, Leon. Ja. Jy sê nie, hoorie, ek wil nou, ek is nou, Hier is my check vir my, setlist. ek doen dit, julle luister. Jy bly stil. Daai meeting, waar bly jy? Jy bly stil. Dit is presies net Ek so. ek dink ek doen 'n song van my, song se naam is Mooi en ek doen die hemel en dan Hulle het hom opgespoor, sien jy? As Hulle ken hom. Hulle weet van hom. Nee, kyk, ons sien baie uit. Ons sien regtig baie uit. Nee, net oor jou besigheid, want ek Elvis Brew voel vir my is besig om so 'n bietjie die land oor te neem. Is dit die waarheid? Waar gaan jy Nee, ons wil volgende? so lyk. Ons wil so lyk, kyk, maar is geel waar jy gaan. In die agtergrond kry ek 'n klap van die kant, 'n klap van en ek leer een ding, Leon. Ek leer een ding. Ek sien julle het altyd hierdie serious besigheidsouens hier. Ja. Ek leer sing is baie makliker As om 'n besigheid te hê. En 'n koffiebesigheid nogal by. Maar dit gaan goed met ons en ons is dankbaar vir almal wat daar by ons winkels inloop en 'n koppie koffie of 'n bier of 'n knypkoek eet. Ons love julle. Ons gaan definitief nog so maak. Ek sien uit om jou by die toekennings te sien. Kan nie wag nie. Lekker om jou te hê volgende. Dankie. Maar nog hier loop hier, hoor, ons Okay. eet en goeters. Okay.